Goeiedag en baie welkom weer hier by ons oggendoordenkings. Nou ons is hierdie week besig met die ritme van die spieël. God is liefde en hy ontmoet jou waar jy is. Hoe sien jy God? Hoe sien jy jouself? Nou ons gaan vandag na een van daai skrifte kyk wat jou en my kan help met ons identiteit. Wie is ek? Hoe sien God my? Hoe sien ek myself? Kom ons gaan lees dit hier in Jesaja 43 vanaf vers 1 af. Hy sê: "Maar nou Jakob, sê die Here, wat jou geskep het, hy wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy behoort aan my." Ek hou van hierdie skrifte wat so reguit met my en jou praat oor wie is ons? Wat is my identiteit? Ek dink ons almal weet die invloed wat identiteit op my lewe het en op my dag het en op my bestaan het. Hoe ek na myself kyk, hoe ek oor myself voel, wat my posisie in die lewe is, bepaal 90% van alles wat met my gaan gebeur. Hierdie skrif sê so duidelik: jy is deur God gemaak, deur God gekies, gevorm. Hy het jou lief, hy het jou geroep en hy het hierdie spesiale band met jou. Baie keer moet ons daai vraag vra: wie dink jy het jou gemaak? Wie het jou gevorm? Aan wie behoort jy vandag? Ja, ons het keuses na wie toe ons kan gaan. Ons het keuses wie dink ons het ons gevorm en gemaak. Hierdie skrif sê so duidelik: jy behoort aan 'n liefdevolle Vader wat jou ken en weet waartoe jy gaan, wat alles van jou en my weet. So heel eenvoudig, vandag, hoe kyk jy na jouself? As jy in die spieël kyk, hoe voel jy oor jouself? Besef jy, jy het 'n Vader in die hemel wat jou gevorm het, wat jou geroep het, wat jou gekies het, en hy het hierdie band met jou van ek is lief vir jou en ek ontmoet jou en ek wil hierdie verhouding met jou hê. Hoe sien jy jouself vandag? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat elkeen van ons, wanneer ons dalk net nou in 'n spieël gaan kyk, hierdie vraag kan vra: hoe sien ek myself? Hoe sien God my? En dankie dat ons hierdie gedagte kan hê: ek behoort aan die Here. Hy het my gevorm, hy het my gekies. Ek is u kind. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook nooi om op ons webtuiste te gaan, www.als.org.za, en daar kan jy opgaan op Lewe met Ritme, hierdie oefeninge en hierdie spieël en al hierdie beginsels saam met ons doen. Geniet dit, geniet die dag, goed gaan.